Hallo julle, Okkertie van Newcastle, die mooi Newcastle, en ek gaan met julle praat oor een van my kursusse op Udemy, ontdek jou karakter, ontdek jou talente, en ontdek veel meer hoe jy as mens funksioneer, en hoe mense om jou funksioneer. So, wil jy karakters ontleed? Wil jy ander mense verstaan? Wil jy jouself beter leer ken as mens? En ja, ek verduidelik in hierdie kursus, verduidelik ek elke persoonlikheid se lewenswyse, hoe hulle dink, hoe hulle voel en wat hulle maak. Ek dui ook aan watter beroep by jou karakter pas of by jou temperament pas. En natuurlik het ek nie die romantiese belewenis vergeet nie. Dis ook deel van die kursus en veel meer. Na die kursus sal jy 'n diploma, althans 'n sertifikaat ontvang. Die kursus is so uur lank en ja, en mense gaan dink jy is psigies. En die kursus is hier en ek hoop om jou gou daar te sien. Volg die skakel wat ek hier aandui en kom ontmoet my en ek glo jy sal hierdie kursus baie geniet.